van die duiwel en die demone. O, oh, hulle glo in Jesus. Hulle glo in Jesus. Die Bybel sê vir ons daar, hulle glo in Jesus en hulle sidder. Jy sien, my broer, my suster, as jy nie daardie glo omskep in geloof en verander nie, is jy niks anderste as soos 'n demoon wat nie glo nie. So daar in Openbaring staan geskryf, op die einde van die dag gaan elke knie buig en elke tong getuig. Die gelowige en die ongelowige, die duiwel en sy demone, almal gaan getuig voor Jesus Christus dat hy die seun van God is. Almal gaan getuig en sê hulle glo hy is die seun van God, maar hierdie geloof van hulle gaan te laat kom. Want as jy dood is, kan jy nie meer verander nie. Jy's in die hel. Jou geloof is te laat.